Duisende studenten sal hulle studies weens 'n geldnood te midde van die pandemie moet staak. Daar is veral kommer oor studenten in die sogenaamde verlore middelgroep, diegene wat nie vir regeringshulp kwalifiseer nie. Mia Spies doen verslag. Die meeste studenten kon vanaf die begin van die maand terugkeer kampusse toe, maar boonbehalwe die kommer oor hulle veiligheid, gezondheid en om op datum met hulle studies te kom, is daar 'n ander bron van spanning vir baie studenten. Financiering. Dit geldt vooral onder diegene wat niet voor die nationale financiële studentenhulpschema in aanmerking komt. Die COVID-19-pandemie heeft een geweldige impact gehad op studenten. Ouders kon eenvoudig niet meer die academische kosten bijhouden. En ons het nationale monetering gedaan, waarin daar gevind is dat als dit in hierdie spoed aangaan, dan zal dat tot en met 30% van ons studenten vanuit die verloren middelgroep dan nou uit moet val en moet opskop hulle studies. Die sogenaamde verlore middelgroep maak sowat 30% van studente by tersiêre instellings landwyd uit en 8% van Stellenbosch se studentepool. Die verlore middelgroep waarna ons verwys is studente vanaf 'n huishouding tussen 350.000 en 600.000 bruto inkomste. So dis die inkomste wat voor belasting en skool en medies en sulke goed afgetrek word. Dis daardie huishoudings wat dan nou so te sê niks oor het om hulle akademiese betalings by te hou nie. Julle sal onthou die Fees Mas Vol campaign in 2015 het die studente dan het die stem geword vir hierdie studente omdat hulle eenvoudig nie hulle ouers kon nie hierdie rekeninge vereffen het nie. Die universiteit het 'n geldinsamelingsprojek begin om hierdie groep studente op kampus te hou. Hulle het 5 bekende plaaslike kunswerke geneem, maskers daaroor geplaas en dit word nou in die dorp vertoon. By elkeen van hierdie werke is 'n kode wat met jou slimfoon geskandeer kan word. Jy kry dan inligting oor die kunswerk en waaroor die projek gaan. Skenkers kan ook sommer in 'n japtrap met hulle fone 'n bydra tot die projek maak. Die meesterwerke is deur Suid-Afrikaanse kunstenaars gedoen en ons wil ook bewusmaking om Suid-Afrikaanse kuns skep. So die mense het die geleentheid om te kyk na Maggie Loubser, om te kyk na Irma Stern, om te kyk na Tretjikov, om te kyk na Zanele Moholi en ook dan Gerard Sokoto. En ons is baie opgewonde dat die mense dan kan snapscan by hierdie kunswerke en hulle kan sien waarvoor hulle hulle donasies gee. As jy kyk na die koste van hun jaar se voorgraadse studie is ongeveer R150.000. En ons probeer dan om soveel moontlik van ons studente te help. Ons sal baie graag ongeveer 5 miljoen rand deur die projek wil insamel. Ons loop die projek tot aan die einde van Desember, want ons wil graag ook ons internasionale toeriste ensovoorts hierby betrek. En ons op hierdie stadium het ongeveer 50% van die befondsing. Die universiteit het ook addisionele geld vir die verlore middelgroep beskikbaar gestel.